Ons vertel jou nou van 'n veiling en dit is die Bosvelder Elite veiling van 22 Augustus daar by Bella Bella en om ons meer te vertel Theo Hofman. Theo, vir die luisteraars wat nie die skaapras ken nie, wat is die eienskappe van die Bosvelder? Môre Lisa, môre luisteraars, baie dankie vir die geleentheid. Lisa, ja, die Bosvelder is 'n baie unieke skaap. Hy is aanvanklik uit die Pedi uitgeteel en die Pedi skaap is 'n baie geharde skaapie uit die Bosveld uit. En toe was ons nie gelukkig met die karkasse en wat ons daar sien nie. Ons wou 'n bietjie vleis bysit. Toe het ons Witdorper bygesit. En toe later het ons van Rooi ook bygesit om bietjie kapasiteit en ander eienskappe van die van Rooi ook by te bring. So dit is 'n drierraskruising wat baie goed aard in die omgewing van die Bosveld in die nie skaapwêreld, as ek dit so kan stel. En jy weet, as die skape hier kan aard, kan hulle enige plek in die land aard. En wie is die Bosvelder studiegroep? Lise, die studiegroep bestaan uit 'n klompie lede wat dieselfde visie, dieselfde doele het vir hierdie skaap en wat 'n passie het vir 'n kleinveedier en met kleinveediere wou teel en produseer in moeilike omstandighede waar dit nie bekend is vir kleinvee nie, vir skape spesifiek nie. En ek moet sê, ons het 'n lekker klomp mense wat baie lekker saamwerk. Om aan die studie groep te behoort is redelik eenvoudig en jy weet, almal is welkom om te kom uitvind en te kom gesels by die veiling nou die 21ste en 22ste Augustus. Die 21ste het ons screening en die kering van die diere en die 22ste is die veiling op Bella Bella Vleissentraal. So hulle is meer as welkom om daar te kom kyk en met ons te gesels en jy weet, nie net met my nie, met die ander teelers ook bietjie te kom gesels. Julle verwys na die veiling as julle elite veiling, brei bietjie uit. Die elite veiling beteken dat daar sekere diere uitgewys gaan word as elite diere deur die kering. Nou elite diere beteken dit is nou waar die room geskei word en elite is regtig, dit gaan van die beste skape in die land beskikbaar wees, van die beste bosvelders. En die ander diere word ook, ons het sekere goed in plek, dat diere moet dragtig wees, die ramme mag nie ouer as 5 jaar wees nie, moet getoets wees en so ons is baie, baie gefokus op produksie en produktiwiteit. So die elite veiling beteken net jy kan van die beste elite diere in die Bosvelder bedryf bekom. So wat is op aanbod vanjaar? Daar gaan so om en by 170 ooie en 25 ramme beskikbaar wees op die veiling die 22ste Augustus op Bella Bella by Vleissentraal. En soos ek sê, al die diere gaan deur 'n streng kering gaan, so jy kan gewaarborg wees van streng geselekteerde, goedgekeurde diere. Dan sien ek die diere is vir 60 dae gewaarborg teen sterftes aan hartwater. Is dit 'n groot probleem vir julle daar bo in die noorde? Ja, Lisa, hartwater is maar 'n groot probleem by ons in die noorde. En nie net die hartwater nie, maar inwendige parasiete ook. Maar hartwater spesifiek, jy weet, hulle sê altyd jy kan nie diere van die weste af oos toe bring nie, maar jy kan altyd diere van die ooste af wes vat. So dit is kom ons hierdie hartwater waarborg inbring vir die 60 dae, dat die mense tot 'n mate 'n bietjie van 'n sekuriteit het, dat hulle diere gaan koop wat by hulle aanpas. As 'n dier wat jy op die veiling sal koop en jy vermoed die dier vrek by jou as gevolg van hartwater en jy kan die dier gaan by 'n veearts kry en hulle kan 'n nadoodse ondersoek doen en jy kan met daai bewys na die teeler toe gaan by wie jy hom gekoop het en sê, kyk hier so, hier is my veeartsverslag, die dier is dood aan hartwater. Moet die teeler die dier vir jou vervang of hy moet vir jou geld teruggee? En ek dink ons is een van die enigste veilings in die land wat dit doen. Nou goed, waar en hoe word die veiling aangebied? Die veiling word die 22ste Augustus 11:00 aangebied by die veemark, Vleissentraal Veemark in Bella Bella. So almal is welkom, kom geniet die dag saam met ons. Kom kyk na die diere, kom gesels met ons, of kom koop julle nie, kom kyk na die diere. Kom vind bietjie uit oor die ras wat ons so opgewonde is. En baie dankie vir hierdie geleentheid. Dis dan die Bosvelder Elite Veiling 22 Augustus om 11:00 by die Warmbad Veemark op Bella Bella en ek het daar gesels met Theo Hofman.